Okay julle, as jy gedink het boeremusiek het op die grond gaan lê, ek bring vir jou boeremusiek terug. Okay, die Remoerfees, las sy. Die laaste week in Augustus gaan ons remoer. En waar gaan dit gebeur? Hier by Rotanus. En wat hier gaan gebeur, is vermaak uit die boonste klas. Jy gaan hierso orkeste hê wat skrik vir niks. Boeremusiekorkeste, jonk, groot, oud, jonk, tradisioneel, moderne afdeling. So die hele naweek gaan dit net boeremusiek wees. So Rotanus is baie maklik om te kry. Dis sommer hier op die N17 en ons gaan ook vir jou lekker spreiligte opsit in die lug. Onthou die ou Ranseskou? Daai heerlike atmosfeer gaan hier wees. Jy gaan soos die Ranseskou atmosfeer hê wat ons in die 80's gehad het. En moenie vergeet nie, hier gaan baie stalletjies wees, baie kosstalletjies, baie goedjies om te koop en na te kyk. Ja, en jy kan jou woonwa saambring. Bring jou gesin saam. Hier's baie staanplek, nie, Heidi? En hier's baie treintjie om te ry. Hier is mik en tik minigolf. Hey, so jy kan minigolf speel. En dan natuurlik, ja, so agter my kan jy sien 'n lekker heerlike groot swembad. Baie mense wat swem en kuier. En ons het natuurlik vir Heidi al gevra om te swem en die laaste 20 jaar was sy nog nie in die water nie. Maar in elk geval, sy gaan kyk dat dit alles in orde is hierso. Dan die groot ding. Ons gaan 'n braai koning kies. So jy weet, soos 'n faadjie van Stocks and Chops. Dit gebeur al die Vrydag aand. En ons gaan 'n potjie kos kompetisie hê, 'n boeresports. Ons gaan goeie pryse hê, groot pryse. En dan ook die orkeste wat deelneem aan die boereorkes kompetisie gaan ook groot pryse wen. Onthou nou ook, die orkeste wat deelneem vir die dag. Ons het 20 orkeste wat mekaar gaan speel. 10 tradisioneel, 10 moderne afdelings en dit gaan opgeneem word. Ons gaan die beste orkeste hê wat teen mekaar gaan speel. Prysgelde, groot kontantpryse. Gaan so 'n paar vriende hê na die tyd, glo vir my. Gaan baie maatjies maak en ons gaan lekker kuier by die woonwaens. Daar's kragpunte hierso waar die musiekinstrumente aangesit kan word en ook die ouens met sy gitaar om die vuur en lekker musiek maak. Ag jeeg, ons gaan so lekker kuier. Dit gaan 'n fees wees wat jy nog nooit in jou lewe gesien het nie. Die Remoerfees is een fees wat jy nie mag misloop nie. En weer eens, soos ek gesê het, op die N17 is net hier by ons uit Springs, 16 kilos, dan is jy hier by Rotanus, né, nee, Heidi? En as jy 'n borg wil wees by hierdie fees, kan jy ons kontak, jy kan vir Heidi kontak of my kontak of vir Dolf Bester. Ons sal ons nommers vir jou onder sit, dan kan jy ons kontak. En ja, dan die mense wat betrokke is ook, die mense wat betrokke is, die boermedia, dankie vir julle. Dankie vir boeremusiek manne, die tradisionele manne, Hannes Koeman en Yuri Olkers. Hulle gaan ook op die verhoog wees. Hulle gaan beoordelaars wees. Baie dankie vir julle manne wat julle bydrae gebring het en dan ook ons klankmanne en almal, julle klank gaan nie wees wat skrik vir niks. Ons het natuurlik die man wat die klank gaan doen, Dewald van East Beats. Moet dit ook nie. Jy gaan ons hoor. Jy gaan ons van die snelweg af hoor. Lekker harde musiek. En natuurlik is dit jou plig om seker te maak jy eet niks voor jy kom nie, want jy gaan moeg wees om te eet. So maak jou sakke vol geld en kom eet lekker saam met ons en kuier en braai weer eens en potjie kos en braaivleis. Dis wat ons gaan maak en net boeremusiek. En boeremusiek. Moenie die boeremusiek vergeet nie. Kan nie meer. Julle, ek is so opgewonde. Geraas. Lawaai. Nee, ons gaan remoer hier by Rotanus. Nee, Heidi. Nou dis 'n naweek, die einde Augustus, wat jy nie mag misloop nie. Dis die laaste naweek van Augustus hier by die 27ste kan jy al met jou woonwa intrek hierso en julle kan vir 'n hele week hier saam ons kom kuier. Maak so lank warm, want daai naweek is dit boeremusiekfees soos nog nooit van tevore nie, nee, Heidi. Dis die heeltyd boeremusiek, boeremusiek, boeremusiek. Dan Vrydag kies ons die braai koning. Ons gaan 'n lekker braaivleis hê waar die braai koning gekies word en natuurlik het ons ook 'n potjie kos kompetisie. Ons besluit nog, gaan ons dit die Vrydag aand al begin, want ek weet die manne kan om 'n pot kuier. Hoor, so ons gaan hom daarso so 'n bietjie twist vir jou en dan net rofstoei. Natuurlik, die Vrydag aand gaan die rofstoeiers wees. Hulle gaan mekaar polish. So maar moenie worry nie, hulle is voorberei. Moet dit net nie by die huis probeer wat hulle hier doen nie, want jy kan seer kry. En dan natuurlik boeremusiek. Ons gaan vroeg begin met die boereorkes kompetisie. Hier gaan 10 van die beste moderne afdeling wees en 10 van die beste tradisionele afdeling en hulle gaan teen mekaar speel, die tradisionele kant en die moderne kant gaan teen mekaar speel. En man, ek gaan vir jou sê, ek het nog nooit sulke goeie musikante in my lewe gesien nie. Julle moet dit nie misloop nie. So hierdie gaan 'n fees wees wat jy nie in jou lewe kan mis nie, die Remoerfees. Nee, Heidi. En yes, ons soek borge, ons het borge nodig vir hierdie orkeste om deel te neem. Natuurlik, hulle ry ver en hulle doen baie moeite om ons boeremusiek te bevorder. En dan, asseblief, gaan share op Facebook, verkondig laat boeremusiek groei. Ons is besig om boeremusiek weer te kry waar nog nooit was nie. En op hierdie remoer naweek gaan die boeremusiek Cosentinas remoer, papi. Ons beoordelaars, dis die ander punt, is besig met die tegniese aspekte en onthou, en hierdie kompetisie gaan uit 'n perspektiewe oog uit dopgehou word. Met ander woorde, jy gaan nie net op die verhoog klim, musiek maak en afklim nie. Jy gaan moet oefen, want die beoordelaars is reeds besig en hulle is aan die werk om hierdie reëls bymekaar te sit en dit gaan op Facebook wees en op sosiale media waar jy na die reëls kan gaan kyk. So daar gaan nie 'n verneekspel wees nie. Daarom sê ek vir die beoordelaars, Yuri Okkers en vir Hannes Koeman, dat hulle vandag solank die goed bymekaar sit. Baie dankie en skryf in. Kry jou vriende om in te skryf. Dis die moeite werd. Boeremusiek gaan weer seëvier. Ons gaan boeremusiek weer kry om te wees waar hy in die 80's was. Hy gaan opklim en opklim, op en klim, opklim en opklim en opklim en op op op. Wah! Kontak vir Harry, bespreek jou woonwaarplek, want ek gaan jou sê, as jy te laat gaan wees, gaan jy huil, jy gaan 'n sakdoek nodig hê. Jy gaan in trane wees, want ek het nie moeite gedoen om hier te wees by hierdie remoerfees nie.